Ons vrouens lewe daagliks met ons hart op ons mouw. En ons moet so baie rolle vir soveel verskillende mense speel en dan soms laat val ons balle. Maar nie vandag nie. Vandag vier ons vrou wees. Ek gaan nou ook iets probeer braai weer. Dis goed. Dit gaan my inspirasie wees. Asseblief probeer ten minste nie. Dit net 'n hele worsie gehaar kry. Of 'n vuur aan. Ten minste die vuur aansteek. Love dit. Ek dink dis waar jy. Ek gaan dit vir my man gee, want my man gaan nou vir jou as vir die huis moet sê. Hy gaan dit annexeer. Ja. Nee, daar staan. Hulle gaan dit opneem. Dis vir ons. Dis die bewyse. Ja. Vrou wees is 'n fees. En dis juist die moeilike dae wat daar soos vandag 'n bietjie soeter maak.